Die telwoord. Ons kry hooftelwoorde en rangtelwoorde. Albei van hierdie soorte telwoorde kan ook bepaald of onbepaald wees. Kom ons kyk na voorbeelde. Die hooftelwoord, die bepaalde hooftelwoord, is eenvoudige getalle soos wat ons dit gewoonlik gebruik. Ons tel daarmee 1, 2, 5, 2334. 'n Rangtelwoord, 'n bepaalde rangtelwoord, dui 'n spesifieke plek aan. Eerste, tweede of derde. Soos wat jy 'n plek sal kry by een of ander kompetisie. 'n Onbepaalde hooftelwoord tel ook iets, maar nie spesifiek nie. Dit sê vir ons hoeveel daarvan iets is, sonder om 'n spesifieke getal te noem. Daar is baie huiswerk of min huiswerk. 'n Onbepaalde rangtelwoord sê vir ons dat daar 'n plek aangedui is, maar nie spesifiek watter plek nie. Net om te sê dat dit die laaste een in die ry is, het ons geen idee hoeveel daar voor die persoon is nie. So, net om op te som, die bepaalde hooftelwoord is 'n getal 1, 2, 5, 7, 23 ensovoorts. Die bepaalde rangtelwoord dui plek aan, soos wat jy 'n posisie sal beklee in 'n kompetisie of na 'n kompetisie. Eerste, tweede, derde, tiende, honderdste ensovoorts. 'n Onbepaalde hooftelwoord sê vir ons dat iets baie of min is, en 'n onbepaalde rangtelwoord sê vir ons dat daar 'n plek toegeken is sonder om 'n telwoord te gebruik. Met ander woorde, middelste, soveelste of laaste.